Baie welkom by nog 'n stukkie reis deur die fantastiese boek van Openbaring. Wil jy raai wat het in hierdie grot gebeur? Mense, ek kan nie vir julle sê watter voorreg dit was toe ek hier besoek het nie. Dit is waar Johannes volgens oorlewering die visioene gehad het wat hy vir ons neergeskryf het in die boek Openbaring. Wat vertel die mosaïek by die ingang van die grot vir ons? Ek dink jy kan self vir jou besluit. Ek dink dit is baie paslik. Hier in die grot, dink ek, die boek is so pragtig geskryf. Hoofstuk 1 lê die fondasie, die 7 gemeentes bou daarop, en die balans, die res van die boek word weer gebou op die inligting van die 7 gemeentes. Die Here is so bedagsaam om vir ons te openbaar wat aan die einde van tyd gaan gebeur. Ons moet weet, in die boek Deel Openbaring sê vir ons presies wat gaan gebeur. As ons dit nie bestudeer nie, kan ons mislei word. Wat beteken die naam apokalips? Dit beteken om oop te maak. Hier kry ons cave of the apocalypse. So skryf mense die Grieks, kapalupto, om te versteek, om toe te maak. Apo beteken weg van. Dit beteken om oop te maak en nie toe te maak. Dis nie 'n misterie nie. Kom ons kyk hoe die Here hierdie boek vir ons gaan oopmaak. Waarheen is die Patmosbriewe gestuur? Hy sit hier op die eiland, so wat was die bestemming van die briewe? Kan jy die bootjie met die briewe hier sien wegseil? En ek dink Johannes bid, Here, asseblief, dat hierdie pos veilig afgelewer word. Sien jy hoe die bootjie die vasteland van Klein-Asië nader? Hy's amper daar met hierdie baie belangrike dokumente. Hy het veilig by die hawe van antieke Efese vasgemeer. Hierdie pad het in Johannes se dag die hawe met Efese verbind, maar deur die jare die sluk toegespoel. In my verbeelding sien ek hoe 'n boodskapper met die belangrike brief aan die Efesiërs hier by die stad aangestap kom. Kosbare briewe. In Efese pyns ek oor die geskiedenis van die stad. Kom ek vertel julle so 'n bietjie van Efese. Omdat keiser Arkadius hierdie pad in die 4de eeu na Christus gerestoreer het, word tans Arcadia weggenoem. Daar's baie ander strate ook in ons land en oorsee wat Arcadia weggenoem word. Wel, dit kom van keiser Arkadius. Saans was hierdie 530 meter weg met die suilige flank en dit was pragtig verlig. Soos jy hier besoek het, het jy in die New York van die antieke wêreld gestap. Jongste opgrawings in Efese, ek het lank gewag hiervoor en het was my 'n fees om dit te kom besoek het. Hier iewers in die stad het die engel, oftewel die leraar van die gemeente van Efese gewoon, miskien nog hier, ons weet nie. Die brief van Efese is veilig by hom afgelewer.
Wanneer dink jy het hy dit aan die gemeente voorgelees? Want hy moes die boodskap aan hierdie mense oordra. En hier kry ons die Grieks, angelo beteken engel, ekklesias beteken kerk, grafon, wat ons hier sien, beteken om te skryf, kratou, vashou, en dis pragtige taal. Die Here het koine Grieks gebruik om die Bybel so mooi as moontlik vir ons te gee. Maar kom ek lees die Afrikaans. Openbaring 2 vers 1. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. So daar het jy die oorspronklike Grieks, hier het jy die Afrikaanse vertaling. In die brief, sê my, dink jy die brief is net vir die mense van daardie dag geskryf, of is daar ook ietsie vir ons? Wel, goeie nuus, dit het ook 'n boodskap vir die mense van die vroeg-Christelike tydperk tot ongeveer 100 na Christus gehad, en ook vir ons. Die boodskap aan die gemeente van Efese is terselfdertyd ook tydloos. Jy kan hom nie vasvang in 'n historiese moment nie. Sy boodskap is altyd daar, so jy kan Efese lees, hierdie brief, oor en oor. Dit praat met jou hart. Dit praat op hierdie einste oomblik met jou hart en met my hart. En ek het gebid dat die Heilige Gees ons verstand sal verlig om dit te verstaan. Is daar 'n verband met die eerste seël? Baie beslis. Die inhoud van die opvoerings het lankal verdwyn. Maar die boodskappe van Efese echo tot hier by ons. 2 vers 1. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. As jy daar besoek, dan sê die gids vir jou, hierdie sirkelsimbool kom van die vroeë Christene. Vers 2. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid, en dat jy slegte mense nie kan verdra nie, en dat jy op die proef gestel het, wat sê dat hulle apostels is, en dit nie is nie, en hulle leenaars bevind het. Antieke doopvond waar Christene van Efese gedoop is, was my voorreg om hier te staan en te dink aan almal wat hier gedoop is. Vers 3. En dat jy verdaai en lydsaamheid besit, en terwille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. Dis mooi dinge wat hy van Efese skryf. Dit was die aanbevelings. God is baie eerlik in die biografie van die Bybel, gee vir ons die lig en die donker kant van karakters. So die Here ook hulle swakhede uitwys. En dis baie belangrik om te weet waar is my swakhede. Ek kan nie groei as ek nie gewys word waar om te groei nie. Vers 4. Maar ek het teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Hartseer. Die opwinding is weg. Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke, anders kom ek gou na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Baie ernstige boodskap. Soos wat duisende toeriste Efese tans besoek, so duisende ook in Johannes se dag hierdie stad besoek. Dit was die stad van daai landstreek. Hoedanig was hulle geestelike toestand in die begin? Baie warm. Stap saam met my na die groot antieke amfitheater. Geweldige groot. En die akoestiek daar is pragtig. 25 theatersgangers, 25.000 theatergangers kon gemaklik hier sit en luister en elke woord hoor. In Paulus se dag het die Efesiërs op 'n keer hier vergader en vir ongeveer 2 ure lank geskreeu. So destyds het hulle ook getoi, skree dit weer galm van hulle klanke. Groot is die Diana van die Efesiërs aan mekaar, 2 ure. Sjoe, dit was dan vir jou 'n gebulder gewees. Die geskreeu was so erg dat die stadsklerk hier ingestap het en hulle kom stil maak het. Wat sou die rede vir die geskreeu wees?
Kan iemand vir my sê, wat is hierdie dametjie se naam? Diana of Artemis. Wat het die verkope van die Diana beeldjies laat daal? Want antieke godsdienst soos vandag se godsdienst was gekoppel aan geld. Dis hartseer. Wat was Diana se ander naam? Artemis. Was daar 'n tempel wat ter ere van haar opgerig is? Kom ons stap gou na die ruïnes van die tempel van Artemis, oftewel Diana. Hier by 'n eensame seil en verdwaalde pyn het die luisterryke tempel eens op 'n tyd hier gestaan. Terwyl ek hier was, het ek in my verbeelding hierdie pragtige tempel gesien. Die pragt het mense bekoor, gehipnotiseer, en dan die sensuele aspekte van antieke godsdienst het mense getrek. Die kerke was vol. Hy was beskou as een van die 7 wonders van die antieke wêreld. Dit is wat Paulus gesien het, dit is wat Johannes gesien het. Dit was die eerste keer gebou met 100% marmer. Kan jy jou voorstel hierdie pragtige wit tempel? Hy was 4 keer groter as die Parthenon in Athene. Hier kyk ons na die Parthenon. 4 keer groter. Kan jy jou indink hoe groot dit werklik was? Die tempel van Diana was die nommer 1 van die 7 wonders van die antieke wêreld. Vandag staan er net 1 suil. Voorstelling van hoe hy moes gelyk het deur 'n argeoloog. Hierdie is die heilige wysheid, Hagia Sophia in Istanbul. Vanwaar kom die boumateriaal wat in die konstruksie van Hagia Sophia gebruik is? En dis baie interessant. Van die ruïnes van die tempel van Artemis of Diana. Mens kan jou kwaliek indink hoe pragtig die tempel eintlik gelyk het as jy hier by die Hagia Sophia instap en jy kyk na die boumateriaal wat hulle hier gebruik het. Terwyl ek antieke Efese besoek, dink ek aan die verhaal in Handelinge hoofstuk 19. Omdat die Efesiërs Jesus as hulle verlosser aangeneem het, het die verkope van die beeld van Artemis geval. En dit is pragtig. Dit is goeie nuus aan die een kant, maar slegte nuus aan die ander kant. 'n Silversmid met die naam van Demetrius was woedend hieroor. Hoekom? Sy inkomste het gekwyn. Hy het toe die Efesiërs opgestook om ten gunste van die godin Diana te betoog. Die arme massas word so mislei. Ons stap met Corettes straat in die biblioteek se rigting. Kyk net hierdie pragtige gebou. Kan dit wees dat die lees van hierdie boeke hulle eerste liefde laat verkoel het? Verkeerde boeke vat jou gedagtes weg van die Here. Kan sekere leesstof my liefde vir Bybellees laat afkoel? Wees versigtig wat jy lees. En lees die Bybel soveel as moontlik. Kyk net die pragtige argitektuur en die kunswerk hier. Dit is met sorg dat hierdie biblioteek van Celsus Julius gebou is. Watter raad het die Here vir Efese se geestelike agteruitgang? En watter raad het hy vir my geestelike armoede? Is jy op die oomblik armoedig geestelik? Is jou kontak met die Here bietjie flou? Wat hy vir hierdie mense geskryf het, skryf hy ook vir jou en my. Openbaring 2:4 en 5. Maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Dink daaraan hoe ver julle al agteruit gegaan het. Bekeer julle en doen weer wat julle in die begin gedoen het. Doen weer wat julle in die begin gedoen het. Anders, as julle nie bekeer nie, kom ek na julle toe en sal ek julle lamp van sy plek af wegvat. It is not yet too late to redeem the neglects of the past. Let there be a revival of the first love, the first aderwarmte. Search out the ones you have driven away. Bind up the confession, the wounds you have made. Come close to the great heart of pitying love
And let the current of that divine compassion flow into your heart and from you to the hearts of others. Is dit nie pragtig nie? Let the tenderness and mercy that Jesus has revealed in his own precious life be an example to us of the manner in which we should treat our fellow beings, especially those who are our brethren in Christ. Many have fainted and become discouraged in the great struggle of life, whom one word of kindly cheer and courage would have strengthened to overcome. Wees baie sag met mense wat geestelik verkoel het. Doen dit met liefde as jy met hulle praat. Never become heartless, cold, unsympathetic and censorious. Never lose an opportunity to say a word to encourage and inspire hope. We cannot tell how far-reaching may be our tender words of kindness, our Christ-like efforts to lighten some burden. The erring can be restored in no other way than in the spirit of meekness, gentleness and tender love. Ek hoop as jy bietjie afgekoel het, sal iemand so met jou kom praat. En as jy weet van iemand wat bietjie weggedwaal het van die Here, dit is so 'n mens, iemand bereik wat moedeloos geword het. Praat die Here met jou hart. Ek hoop so. Wat se effek gaan Bybelstudie op die biddende leser hê? Op een van die strate het ek hierdie skets gesien. En dit het my gefascineer. Dit is baie interessant. Daar's 'n voetspoor wat in 'n rigting loop. Kom ons lees 'n teks wat lig hierop werp. Vers 6. Maar dit het ek dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Nou wat het hierdie voetspoor met die Nikolaïte te doen? Wie was hierdie interessante mense wat hier genoem word? Waarom het die Efesiërs hulle werke gehaat? Wat kan die argeoloog ons van hierdie mense vertel? In die 2de eeu na Christus het Irenaeus, 'n vroeë kerkleier wat in die omgewing van Efese groot geword het, oor hulle geskryf. Hy sê dat hulle die Christelike geloof bely het, maar geglo dat hulle vry was om oorspel te pleeg. Dis baie interessant. Nikolaïte. Weet jy van sulke Christene? Die Nikolaïte het geglo dat die Christelike geloof hulle vrygemaak het van die onderhouding van die wet. Het ons Nikolaïte vandag tussen ons? Is daar nog mense wat ook so glo? Hierdie is 'n belangrike boodskap. Bewyse van die bedrywighede van die Nikolaïte is hier tussen die ruïnes gekry. En dit het my baie opgewonde gemaak. Ek het 'n paar keer hier kom besoek. Die opgrawings by Efese het aan die lig gebring dat hierdie mense nogal notisie van mooi dames geneem het. Nou mans, dit is darem mooi, 'n mooi vrou, maar daar's ook 'n perke aan jou notisie en aandag wat jy aan hulle gee. Raai wie adverteer hier? Dis een van die mooi meisies. Hoe lyk sy? Wat wil die voetspoor vir ons sê? Wat is die boodskap van die gaatjie? Dit sê, no honey, no money, no money, no honey. Wat is die boodskap van die heuningkoek? No money, no honey. Hier is die poort na die antieke agora, die mark van destyds. Dis in hierdie markplein waar Paulus en die ander vroeë Christene met die mense van Efese gemeng het. Is goed om met mense te praat oor dit wat belangrik is. Dis hier waar hulle afkeer ten opsigte van die standpunte van die Nikolaïte te kenne gegee het. Kan jy hoor hoe Paulus met hulle pleit om die wet van God te gehoorsaam en nie te rasionaliseer nie? Maria is ook hier begrawe. Johannes was hier gewees en hy het Maria laat kom. Hy het na haar gekyk tot haar dood. Openbaring 2 vers 6 sê vir ons
dat die Here in die gemeente van Efese nie die Nikolaïte gehaat het nie, maar wel hulle werke. Hoe God dit reg kry om my lief te hê en my swakhede te haat, is vir my 'n misterie, want ek sukkel 'n bietjie daarmee. Ons mag nie mense haat nie, maar ons moet hulle wel die sonde wat hulle doen met volkome haat. So, haat iemand se swakhede, maar wees lief vir die persoon. En dis net die Here wat jou kan help om dit reg te kry. In die gemeente van Efese was daar baie hartseer, omdat die Nikolaïte geglo het dat geloof in Christus jou vrymaak van gehoorsaamheid aan die wet. Kyk, as jy moeilikheid wil maak, oortree die wet. Dit is so jammer, daar is 'n oorlog teen die wet van God. Skets wat Jesus gesimboliseer het, laat my dink aan iets wat hy gesê het. Dit hou verband met die Nikolaïte wat geglo het, genade maak jou vry van die onderhouding van die wet. Skryf dit in Matteus 7 vers 22 en 23. Baie sal in daardie dag van my sê, Here, Here, het ons nie in U naam geprofeteer en in U naam duiwels uitgedrywe en in U naam baie kragte gedoen nie? Dan sal ek openlik aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die wet oortree. Gehoorsaamheid is die toets. Nie my belydenis en groot teatrale reaksies nie. Duiwel uitdrywing en 'n geskreeu. Here verwag gehoorsaamheid van ons. 'n Mens leer die Here net waaragterlik ken wanneer jy hom gehoorsaam is. En as daar iets in jou lewe wat verkeerd is, probeer bietjie gehoorsaamheid. Vra die Here vir krag en kyk hoe ken jy hom in gehoorsaamheid. Jesaja 48:18. Ag, so 'n mooi boek, hy skryf so mooi. Ag, as jy maar na my gebooie geluister het, dan sou jou vrede gewees het soos 'n rivier en jou geregtigheid soos die golwe van die see. As jy nie vrede het nie, is daar miskien iets wat jy doen wat nie reg is nie. Vra die Here vir oorwinning oor dit wat verkeerd is in jou lewe. Hy wil nie net ons verlosser wees nie. Hy wil ook ons Heer en ons Meester wees. Those who are teaching this doctrine today have much to say in regard to faith and the righteousness of Christ. But they pervert the truth and make it serve the cause of error. They declare that we have only to believe in Jesus Christ and that faith is all sufficient. That the righteousness of Christ is to be the sinner's credentials. That this imputed righteousness fulfills the law for us and that we are under no obligation to obey the law of God. This class claim that Christ came to save sinners and that He has saved them. I'm saved, they will repeat over and over again. But are they saved while transgressing the law of Jehovah? No, for the garments of Christ's righteousness are not a cloak for iniquity. Ek kan nie sy geregtigheid aantrek oor my sondes nie. Ek moet met my sondes breek. Such teaching is a gross deception, and Christ becomes to these persons a stumbling block, as He did to the Jews. To the Jews, because they would not receive Him as their personal Savior. To these professed believers in Christ, because they separate Christ and the law and regard faith as a substitute for obedience. Geloof wat jou gehoorsaam maak. Geloof bevry jou nie van gehoorsaamheid nie. Maak ek geloof 'n plaasvervanger vir gehoorsaamheid. Jy weet, ons nature is so gevalle. Mag die Here ons help om 'n reguit pad te loop. Virtually they teach, both by precept and example, that Christ, by His death, saves men in their transgressions. Hoe tragies. Red Jesus my in my sondes of van my sondes? Antieke doopvond by Efese. Hoeveel mense het Paulus en Johannes hier gedoop
Eendag in die hemel sal ons weet, maar ek dink dit was 'n hele paartjies. Ongelukkig het sommige van hulle teruggeval en die leer van die Nikolaïte begin aanhang. Die gevolg was dat hulle groot geestelike skade gelei het. Ongehoorsaamheid verwoes jou vrede. En as jy nie vrede het nie, Efese sê vir jou wat om te doen. Ten spyte van die sensuele omgewing het die Here nogtans verwag dat sy kinders oorwinnend moes leef. Pornografie was 'n ou probleem. Hy is nog 'n probleem. Die Here verlang dat ek en jy 'n rein lewe moet leef. En as jy 'n pornografiese probleem het, vra vir die Here vir oorwinning. Wat verwag hy van ons? Selfverloring, kruisopneming om hom te volg. Dit was 'n aandoenlike oomblik toe ek hierdie spesifieke basilika in Efese besoek het. Die hele kerk is ter ere van Johannes die geliefde apostel opgerig. Kan jy jou Johannes se hartseer begrafnis voorstel? Ek dink daar was baie mense. Dit is so 'n mooi verhaal. Hy was die seun van Donder Boanerges, die apostel van liefde geword. Nadat hy op Patmos ontban is, het hy hier na Efese toe gekom. Wat het hy op 'n Sabbat gedoen? En hier het die tradisie vir ons iets moois. Wat 'n boodskap het hy Sabbat na Sabbat gebring? Hulle sê hy 1 Johannes 4 vers 7 quoteer. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê. Dis mooi, né? Dis die mooiste geskenk wat ons mekaar kan gee. Want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Voor jy kan lief hê, moet jy vergewe. Johannes rus in sy graf, maar sy woorde soek onverpooste plek in elkeen van ons harte om voort te leef. Die laaste Sabbat het hy gekom, het dit weer gesê en toe is hy begrawe. Maar daai woorde ekho deur die eeue tot by ons. Laat ons mekaar lief hê. 2 vers 7, elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. Aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te ete gee van die boom van die lewe, wat in die paradys van God is. Hy het opwindende goeie nuus vir ons. Mag die Here gee, dat ek en jy binnekort van daardie vrugte sal eet, en vir ewig gelukkig sal leef. Liefdevolle Vader, kyk diep in ons harte, en dit wat nie reg is nie, wys dit vir ons, en gee vir ons die krag, om oorwinnend te leef, in Jesus naam, Amen. Mm-hmm.